kry jy jou personeel om te moan? Jy haal die skroef af op 'n Jones hamermeel en dan maak hy stof. Right, reg, kom ek wys vir julle hoe. As ons wil hê ons hamermeel moet stof maak. Lukas, kyk bietjie mooi hierso. O, jy lyk pragtig. Jaco. Kyk hoe mooi lyk julle. Right. Hoe kry ons dit reg? Ons haal die skroef daar onder uit, dan maak ons hamermeel stof soos 'n gewone hamermeel. Dan kyk daar bo. Daar kom nie stof uit. So as jy wil hê 'n Jones hamermeel moet stof maak, dat jou personeel almal so wit word van die stof, dan gebruik jy 'n Jones hamermeel sonder 'n uitlaat of enige ander hamermeel. Right, reg. Nie vergeet. Hoe lyk 'n hamermeel wat fyn maal en hoe lyk dit om 'n hamermeel? Dit is stof. Jou personeel is in die einde van die dag spierwit. Nie van skrik nie, van die stof. Stof is 'n verlies. So ons wil nie stofverlies hê nie. So let nou mooi op na die hele storie om die hamermeel. Sien julle is binne in die stoof. So ek wil gou vir julle wys as ons maal. Boeta, kyk of jy stof kan sien. Right. Vat hy weg. Vat lou weg. Wat het ek nou vir julle geleer? Wie van julle is so braaf om sy kop bo by sy hamermeel se sikloon in te druk terwyl hulle maal? Stuur vir ons fotootjies en videoetjies waar jy so dapper is. Boeta, is die stof van my. Nee, dit sê die, maar is vuil. O, is dit Hande. net vuilheid? En is daar stof in my snor? Lyk nie so nie. Julle, dit lyk of Jones masjiene se goed werk. So as jou hamermeel stof maak, verkoop daai ding en koop jou 'n regte hamermeel. Right, reg, soet wees en gedra vir julle.